So jy wil bokkie, maar jy voel jy het nie die trekker nie. Moenie worry nie. Kyk gou daar, nê. Nee. Maak nie saak hoe dun of hoe wyd jou rye is, jy definitief 'n oplossing by hulle. Henry gaan my gou meer vertel. Die baba bokkies. Kom ons luister. Henry, hoe lyk dit? Goed, jy, Andre? Nee, rustig. Nou, ons praat altyd net oor die groot masjiene, nee, ons vergeet die babietjies. Ja, is 'n kleintjie. Verduidelik my gou. Dit lyk letterlik of ek kry net 'n masjien wat nouer is, selfe werke. Ja, kyk, kleiner trekkertjies. Kom ons noem dit hierdie 35 kilowatt wingerdmasjientjies, boortrekkertjies. So daar was 'n behoefte van daai ouens. Meeste van hulle wat ons bou gaan Wes-Kaap toe natuurlik. In die wingerde of die boorde in. En ja, nou masjientjie en hy moet kort wees, want daai ouens se draaispasie is mos maar min. En die trekkertjie is ook klein. So jy moet hom bietjie kompak maak voor na agter. Jy sal sien hy's bietjie korter as 'n standaard masjien. En dit help die trekker. Dit help die trekker se huisvermoë. Laat sy neus nie saamkom en opgetel word nie. En al daai goed. So en sê vir my, as dit gaan na die snyvermoë toe, want ek sien hy dieselfde reiserskottels op Selfde as wat die reiser. ander masjiene op het. Selfde arm, selfde alles. So jy het nie gegaan selfde balk. Ja, selfde dikte staal, alles. So jy het nie gegaan en nou gesê oor die okay, maar ons is nou ligte. Dis nog steeds 'n heavy duty masjien, net baie nouer. Baie nouer en baie korter om die trekker te help. So ons het 'n hoogs kwaliteit klein dissie gebou, jy weet, vir daai tipe applikasies, daai kleiner trekker. Maar nou gaan ek seker my weer dood betaal vir hom, nê. Nee. Nee, daarom nie. Nee, dit is ek dink is 'n baie billike intreevlak masjienkie. Jy weet, hy vervang 'n rotavator. Ek wil nie sê heeltemal nie, want dit is twee verskillende masjiene, maar daai tipe applikasies, jy moet vinnig deur jou wingerd hardloop, vinnig deur jou boord hardloop. Ja. So dit wat ek kry in 'n bokkie, goed geboude masjien, goeie prys, selfde storie hier. Ja, en ons bou hulle 1.25 meters snywyte, nie fisiese masjienwyte nie, is bietjie wyers dit. 1.25, 1.5, 1.75, 2 meter. So jy het daarom 'n keuse wat in jou boorde of wingerde of trekkers huis gaan pas en ja, daar's een vir elk. Uitstekend. Henry, dankie baie. So 'n baba bokkie, nê. Nee, ons noem hom sommer 'n Bambi, nê. Nee. Hy gaan my nog eendag geld betaal vir hierdie bemarkingsname wat ek vir hom gee, nê. Nee. Linkie bo of hier onder, dan kan jy maar tussen die wingerde of waar ook al loop rondsleep. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.